Het jy al ooit gedink hoe party professionele eksamens, jy weet, regtig dieper kyk as net wat jy tegnies kan doen? Dit gaan oor jou insig, jou hele houding en of jy daai kennis wat jy het, werklik kan laat werk op die oomblik. Vandag duik ons diep in presies dit, maar spesifiek in die wêreld van stotpelates en hulle praktiese eksamen vir instrukteurs. Ons gebruik insigte van 'n baie ervare opleier en eksaminator, Caroline Burger de Femini, uit 'n onlangse onderhoud met haar. Sy praat oor hierdie eksamen as 'n kritiese oomblik waar alles teorie, praktyk moet saamkom. So ons missie vandag is om vir jou te help verstaan wat hierdie eksamen nou regtig toets, daai strengheid, die bewustheid wat nodig is en hoe belangrik samehang is. Caroline noem dit nie 'n straf nie, glad nie, maar 'n oomblik van waarheid. Presies, en daai oomblik van waarheid, dis nie net oor die wat jy doen nie, watter oefening of watse knoppie jy druk nie. Dit gaan, ek dink, meer fundamenteel oor die hoekom. Hoekom is seker goed so belangrik? Wat sê jou benadering oor jou as 'n toekomstige instrukteur? Ons kyk vandag na die hart van goeie onderrig in hierdie veld. Jy weet, deur die oë van iemand wat presies weet waarna om te soek. Goed, kom ons spring weg. Waar begin die eksamen? En dis nogal interessant, want Caroline sê, die evaluering begin eintlik voor die eerste oefening. Die heel eerste ding wat sy oplet, jou houding, hoe jy instap, hoe jy groet, hoe jy jouself posisioneer, fisies en, wel, ook mentaal. Sy verwag iets spesifiek, professionaliteit, respekvol gefokus, maar ook kalm. Sy's baie duidelik, dis nie 'n geveg of 'n performance nie, dit gaan oor jou integriteit op daai oomblik. Dis nogal fascinerend, nê, want dit plaas die menslike aspek dadelik voorop, reg van die begin af. Voordat jy enige tegniese ding doen, moet jy eers daai professionele, maar ook menslike kontak maak met die persoon daar voor jou. Die kandidaat moet vra oor hul agtergrond, aktiwiteite, enige pyn. Jy weet, die basiese dinge. Hierdie gesprek, sê Caroline, alles het kort, dis absoluut nodig. Dit verander die liggaam in 'n regte persoon met 'n geskiedenis. Sy sê iets kragtigs hieroor. 'n Goeie onderwyser gee nooit onderrig in 'n vakuum nie. Hy gee onderrig aan 'n lewende liggaam met 'n geheue. Ja, dit tref my ook hoeveel daai eerste paar minute al verklap. Dis nie net om gaaf te wees nie. Dit wys of jy regtig teenwoordig is, of jy kan luister om te verstaan en of jy respek het vir daai individu. Dis die fondament, nê? Die vertroue waaruit die res moet groei. Sonder dit is die tegniek amper, irrelevant. Goed, so daai eerste indruk is gemaak, die menslike koneksie is daar, nou skuif die fokus na die meer tegniese deel, maar steeds baie interpretatief, die postuuranalise. Dit vat so 10 minute, sê sy. Die kandidaat plaas die persoon voor 'n loodlyn, daai plamlyn, as 'n neutrale verwysing teen swaartekrag. En dan begin die observasie, sistematies, van driehoeke, profiel, van voor, van agter. En dis 'n proses, van die voete regdeur boontoe, knieë, bekken, borskas, skouers, kop. Stap vir stap, gestruktureerd, maar lewendig. Maar dit stop nie by 'n stilstaande prentjie nie, glad nie. Daar kom 2 spesifieke ruggraatmobiliteitstoetse by. En die doel hiervan is baie belangrik, om daai plat areas te kry, jy weet, die dele van die ruggraat waar beweging beperk is, waar dit lyk of dinge bietjie vassit. Die toetse lyk dalk eenvoudig, maar hulle wys jou die fyn meganika, hoe die ruggraat werk en veral hoe die res van die lyf kompenseer as een deel nie lekker beweeg nie. Caroline verduidelik dit mooi. Wanneer een segment nie beweeg nie, kompenseer al die ander. En die punt is, die instrukteur moet dit kan sien. Dis die vaardigheid. En dis presies waar dit vir my so interessant raak. Wat sy toets is nie of jy al die anatomiese name kan opnoem nie, glad nie. Dit gaan oor die kwaliteit van jou waarneming. Sy soek 'n helder, presiese beskrywing wat kom met wat jy sien, nie wat jy gememoriseer het nie. Sy soek begrip van die liggaam in beweging, of selfs die potensiaal vir beweging. Daai skerp, oplettende, maar ook 'n welwillende blik. Die een wat struktuur en funksie kan verbind. Dis nie net data insamel nie, dis interpretasie. En daai kwaliteit van sien, sê sy, dis 'n kernding vir 'n professionele persoon. Absoluut. En logies vloei dit dan aan na die volgende stap, né? Na die waarneming. Jy moet 'n duidelike gevolgtrekking maak. Hulle noem dit die stated focus, die verklaarde fokus, of miskien die kernfokus. Dis een sin, min of meer, wat sê wat jy wil bereik in die sessie, gebaseer op wat jy gesien het.
Ja, die manier wat Caroline het verduidelik, dit klink nou soveel meer as net 'n boksie wat jy moet aftik. Jy moet kan sê, okay, gebaseer op wat ek hier sien by hierdie persoon, is my doel vir hierdie sessie om, sê nou maar, hierdie area te strek, daai een te versterk, hier te mobiliseer, om uiteindelik daar beter balans te kry. Dis nie 'n standaard resep nie. Dis jou pedagogiese intensie wat jy uitspreek. En jou fokus moet logies wees, konkreet, haalbaar wees in die tyd. En dit word dan, soos sy sê, die goue draad. Dit bind die analise, die plan en die uitvoering aan mekaar. En 'n goeie fokus is ongelooflik belangrik. Dit keer dat die sessie net, ronddobber sonder rigting, of dat dit net 'n klomp oefeninge is wat jy toevallig ken. Dit gee betekenis aan elke keuse, dit struktureer die tyd, en dit wys vir die eksaminator. Hier is 'n plan, hier is denke agter die doen. Dit wys jy is besig om iets te ontwerp, nie net bewegings af te rammel nie. Die beginsels. Die boustene. Ons praat van asemhaling, bekkenplasing, borskasplasing, skouerbladbeweging en stabilisering, die omoplates, en dan kop- en nekbeleining. Vir Caroline is dit nie genoeg om hulle net te ken nie. Jy moet hulle kan laat lewe in jou klas gee. Sy wil sien en hoor dat jy die beginsels in die liggaam verstaan en kan toepas. Nie net as konsepte uit 'n boek nie. Inderdaad, en die rede hoekom hulle so sentraal is hulle biomeganiese impak. Elkeen het 'n diepfunksie, die asemhaling. Dis vir romstabiliteit, vir beweging fasiliteer, nie net ontspanning nie. Die bekkenplasing, neutraal. Imprint, dit raak die lae rug direk. Sy gesondheid. Die borskasposisie beïnvloed hoe die bolyf beweeg. Die las op die skouers. Die skouerbladstabiliteit is die basis vir veilige armbewegings. Dis krities. En die kop- en nekbeleining, dit gaan oor balans, maar ook daai aksiale verlenging, daai lyn deur die ruggraat. Dis die ABC van goeie beweging. Dit maak heeltemal sin dat sy dan vrae kan vra wat dit toets tydens die eksamen, soos, hoekom het jy hier 'n neutrale bekken gekies, spesifiek vir hierdie oefening? Of, wat sien jy gebeur as die borskas te veel lug hier? Of selfs, hoe presies ondersteun die uitaseming die kern hier? Dis nie net wat nie, dis die hoekom. Dit toets of jy die logika agter die metode snap, of jy dit geïntegreer het. Om die oefeninge te ken is een ding, maar sonder die beginsels, wel, dis soos woorde sonder grammatika, nê? En dan, natuurlik, die praktiese deel, die bou van die oefensessie self. Hierdie deel het ook 'n duidelike raamwerk. Die kandidaat moet 'n sessie gee met tipies 8 fundamentale oefeninge, 4 intermediêre oefeninge, en dan is daar plek vir so 1 of 2 sogenaamde joker oefeninge. Gou, jokers. Dit klink amper soos improvisasie, 'n verrassing. Nee, glad nie. Caroline se verduideliking is baie goed hier. Dis nie vir improvisasie nie. Dis eintlik 'n slim manier vir die eksaminator om te sien of jy die volle repertoire ken wat jy geleer het. En, nog belangriker, of jy weet hoe om dit kontekstueel te gebruik. Om die regte oefening te kies vir die regte oomblik, vir die regte doel, gebaseer op jou fokus en wat jy sien. So dit wys jy het nie net die handleiding gememoriseer nie, maar jy verstaan die logika daarvan. Jy kan dit buigsaam toepas. Nog 'n belangrike stukkie struktuur. Die sessie begin amper altyd met 2 spesifieke voorbereidingsoefeninge. Die ab prep en die breaststroke prep. Dis nie net sommer opwarming nie. Hulle is ontwerp as 'n brug, om daai 5 basiese beginsels te koppel aan die bewegings wat kom. Die ab prep toets byvoorbeeld hoe jy jou kop en bolyf optel met kernondersteuning en asem. Die breaststroke prep kyk na ruggraat-ekstensie, skouerbladstabiliteit. Deur daarmee te begin, kry die eksaminator dadelik 'n idee van jou basiese beheer, jou asemhaling, hoe jy beweging organiseer voor dinge meer kompleks raak. En die volgende van die res, dis net so belangrik. Daar moet 'n logiese progressie wees. Dink daaraan as 'n reis. Jy begin met opwarming, bewustheid. Dan mobiliseer jy wat styf is. Dan stabiliseer jy die kern, die gewrigte. Dan kom koördinasie en dan integrasie, waar alles saamwerk. Hierdie vloei is nie sommer net nie. Dit gee die liggaam tyd om aan te pas, spiere tyd om wakker te word, die brein tyd om te verstaan. Caroline gebruik 'n pragtige beeld. Sy sê 'n Pilates-sessie is 'n gesprek. Jy moet elke beweging tyd gee om antwoord. Jy kan nie net instruksies uitblaf nie.
Jy moet luister. Presies. En of daai gesprek nou op die reformer is of op die mat, die klem is altyd op die vloei en die samehang. Veel meer as op 'n show van moeilike oefeninge. Caroline sê dit reguit. Ek verkies 'n vloeiende sessie bo 'n skouspellige een. Wat tel is die interne progressie. Dit beteken die oefeninge bou logies op mekaar, al lyk dit nie noodwendig indrukwekkend van buite nie. Dis die interne logika vir daai persoon se liggaam om die fokus te bereik wat eers te kom. Nie die wow-faktor nie. En dis waar die waarde lê. OK, so ons het die voorbereiding, die analise, die fokus, die beginsels, die sessie. Hoe word dit alles dan op die ou end beoordeel? Die evaluasie self is ook baie gestruktureerd. 10 spesifieke kriteria. En elkeen kry 'n punt van 6 tot 10. Om te slaag moet jy 'n minimum van 75% van die totaal kry. En daai drempel is daarom seker te maak jy is oor die algemeen goed. Jy weet, dat jy nie net in een ding uitblink en ander afskeep nie. Dit gaan oor die geheelbeeld. Ja, en daai 10 areas dek regtig die hele proses. Kom ons loop vinnig deur hulle. Nommer 1, die postuuranalise, die kwaliteit daarvan. 2, die verklaarde fokus, hoe duidelik, relevant en haalbaar dit is. 3, jou begrip en toepassing van die 5 beginsels. 4, jou programmeringsvaardighede, hoe jy oefeninge kies en orden. 5, jou vermoë om instruksies te gee, duidelik, bondig. 6, jou vermoë om te korrigeer, sien en help. 7, jou vermoë om aan te pas vir die individu. 8, jou kennis van die inhoud, die oefeninge self. 9, jou aangehele professionele houding en styl. En 10, die ritme, vloei en tydsbestuur. Dis duidelik dat elke deel saak maak. En dit sluit aan by iets belangriks wat Caroline sê. Jy kan briljant wees met jou woorde, hoe jy praat, maar as jou analise aan die begin vaag was, verloor alles sy rigting. So die eksamen toets nie net die losdele nie, maar veral hoe jy dit verbind. Daai koneksie tussen sien, beplan, doen, aanpas. Hierdie dinamiese samehang, sê sy, dis die ruggraat van die hele ding. Dis wat 'n goeie instrukteur onderskei. En dit bring ons by 'n selfs dieper laag. Die eksamen, soos hy dit sien, gaan verby net tegniek. Dit toets jou bewustheid, jou innerlike houding as onderwyser. Sy sê duidelik, sy soek nie 'n perfekte Pilates-lyf nie. Sy soek 'n kandidaat met helder bewustheid. Wat beteken dit? Dit beteken, jy kyk voor jy iets doen, jy verstaan wat jy sien, jy tree met respek op teenoor daai unieke persoon, 'n goeie instrukteur in haar model. Observeer voor hulle korrigeer. Hulle pas aan voor hulle net die standaard oefening gee. Want elke liggaam is anders. Jy moet onderrig vanuit daardie werklikheid, nie 'n abstrakte idee nie. Dis amper 'n etiese ding. Goed, so gegeewe daai hoë standaarde, wat's die tipiese slaggate, die foute wat sy sien? Wel, een van die grootste, sê sy, is presies daai gebrek aan verband. Tussen die fokus wat jy aan die begin gestel het en die oefeninge wat jy dan doen. Kandidate wat net 'n roetine aframmel wat hulle gememoriseer het, sonder om dit te koppel aan wat hulle gesien het in die analise. 'n Ander een is om te vergeet om aanpassings te maak. Byvoorbeeld vir iemand met sensitiewe knieë of rugpyn of duidelike asimetrie. Dit wys dat die bewustheid is nie daar nie. Haar kernboodskap hier is nogal treffend. Onderrig is nie resitasie nie, dis dialoog. Die eksamen wys dadelik of die beweging gedink is, gekies en aangepas vir daai persoon of net gereproduseer word uit die boek. Ritme is ook 'n groot uitdaging. Te vinnig. Dan verloor jy beheer, diepte, die kans vir leer. Te stadig. Dan verloor jy energie, vloei. Om daai regte pas te vind wat respek het vir die asem, die beweging, die leerproses, dis 'n teken van, wel, pedagogiese volwassenheid noem sy dit, en die uiteindelike doel. Sy sê dit so mooi. Jou student se liggaam moet vryer, meer georganiseer en meer intelligent uitkom as wat dit ingekom het. As jy dit kan doen, dan het jy regtig klas gegee. So, jy slaag die eksamen en dan is dit klaar? Glad nie. Volgens Caroline is dit eintlik net die begin. Die eksamen is 'n basis, 'n noodsaaklike een, maar is nie die eindpunt nie. Die regte vorming, die dieper kennis, dit kom met daaglikse oefening, selfondersoek, leer uit jou foute en daai konstante soeke na wat sy noem justesse. Justesse, dis 'n mooi woord. Hoe sou jy dit vertaal? Juisheid?
Akkuraatheid, gepasheid. Ja, dis al daai dinge. Dis om presies die regte woord, die regte aanraking, die regte oefening, die regte aanpassing op die regte oomblik te vind. Fyn ingesteldheid amper. Pilates self is nie staties nie, dis ontwikkelende ding. Dit vat tyd, nuuskierigheid en 'n diep luister na die liggaam. Jou eie en jou studente sinne. Sy moedig ook aan, verbreed jou kennis. Kyk na osteopatie, kinesiologie, dans, fisiologie, neurowetenskap. Enige iets wat jou begrip van die menslike liggaam verryk, sal jou onderrig beter, dieper, meer juiste maak. So hoe herken sy dan 'n kandidaat wat reg is, wat daai volwassenheid, daai justesse begin wys? Haar antwoord kom weer terug na daai een woord, samehang. Dis die kandidaat wie se hele proses sin maak. Die een wat kyk voor hulle doen, luister voor hulle praat, aanpas voor hulle korrigeer. Dis die een wat duidelik klas gee vir die ander persoon, gefokus op hulle behoeftes, nie vir die punt nie. Hulle hele sessie straal helderheid uit, doelgerigtheid, welwillendheid. 'n Regte goeie instrukteur, sê sy, is 'n pedagoog van beweging. Hulle snap die verantwoordelikheid. Op die ou end, sê sy, is die eksamen soos 'n spieël. Dit meet nie net jou tegniese skills nie. Dit wys jou werksetiek, jou benadering, jou empatie, jou aanpasbaarheid. Dit toets nie net wat jy weet nie, maar wat jy beliggaam, jou teenwoordigheid, jou aksies. En so word die eksamen self 'n metafoor vir die beroep. Daai voortdurende gesprek tussen kennis, skerp waarneming en respek vir elke unieke mens. So as ons alles saamvat wat ons vandag geleer het uit Caroline se insigte oor hierdie eksamen, wat is die kern vir jou as luisteraar? Dis duidelik, dit gaan oor soveel meer as net oefeninge reg doen. Dit begin by daai professionele integriteit, menslike koneksie van die begin af. Dit vra 'n skerp oog vir analise om die storie in die liggaam te kan lees. Dit vra strategiese denke vir 'n goeie plan en dit alles rus op 'n diep, lewende begrip van daai 5 kernbeginsels. Ja, en die draad wat alles saambind, daai kwaliteit waarna sy soek, is justesse. Daai strewe na akkuraatheid, gepasheid. Akkuraat in jou waarneming, akkuraat in jou woorde, jou instruksies, akkuraat in jou gebare, jou aanraking, akkuraat in hoe jy die beginsels toepas, en ook akkuraat en eerlik met jouself as onderwyser. Hierdie kombinasie van tegniese en menslike akkuraatheid, dis die hart van goeie, volhoubare, etiese onderrig. Nie perfeksie nie, maar daai konstante strewe na die juiste respons. Dit laat mens nogal dink, né? As so 'n eksamen 'n spieël is van wat jy beliggaam, nie net wat jy weet nie, hoe sou daai selfde idee, beliggaamde kennis en akkuraatheid in aksie, dalk van toepassing wees in ander dele van leer of werk of selfs persoonlike groei in jou lewe? Waar anders maak dit saak hoe jy opdaag, hoe jy waarneem en hoe jy met akkuraatheid en integriteit optree? Definitief iets om oor na te dink.